Hallo almal. Ek groet julle in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Ons loof eer en prys hom vir hierdie pragtige dag en laat ons kan deel vorm van die plan van hierdie dag en dat die Here ons ook die krag gee om sterk te staan in hierdie wêreld, hierdie goddelose wêreld hier buitekant. En ja, ons kyk die wêreld in die oë en ons vertrou net die Here dat hy ons sal oprig en ook 'n kroon op ons kop sal plaas. Toe ek nog wakker word, toe ek in die bed lê, toe luister ek na 'n radiostasie waar die vrou aankondig dat dit 'n tydperk is van Ramadan, dat die moslims, die islam gelowe nou begin met die maand, ek dink is die 9de maand met die maand Ramadan wat hulle in vaste ingaan en wat hulle afsondering daagliks ingaan en vas. Dit is maar 'n tydperk wat hulle deurgaan, die maand Ramadan, en die vroumens wat op die radio is spreek 'n seën oor hierdie mense uit en hy sê mag God hulle seën, mag die Here hulle seën vir hierdie tydperk, vir hulle gehoorsaamheid. En weet julle wat, ek het hoendervleis gekry terwyl ek in daai bed lê. Ek het vir myself gevra of hierdie vrou enigsins 'n idee het wat sy sopas oor haar lippe gespreek het. Dit is nou natuurlik as sy 'n Christen is, omrede, ja, as sy 'n Christen is, dit is wat vir my skokkend was, en op die einde van die dag, ja, heel duidelik onkundig as sy 'n Christen was. Maar ek wil vandag vir julle sê, weet jy, dit is nou maar een van vele maniere wat die Here daagliks ook aan my uitwys, hoe onkundig ons mense is hier buitekant, en wat ons onkundig die Here of ons Vader, almagtige God en Vader in die hemel en ons koning Jesus Christus aftrek tot op wêreldse gode. En met baie baie respek gesê, ek sê die oordeel, straf en vergelding kom die Here toe. Maar die woord is hard en duidelik in Johannes 14:6 dat Jesus is die weg, die waarheid en die lewe is, dat niemand sal na die Vader toe kom behalwe deur hom nie. En op die einde van die dag, ons mense is baie, baie onkundig, en ek wil vandag regtig met julle gesels, juist oor hierdie onderwerp wat op my hart gelê word vandag, en ek wil vandag vir julle sê dat julle moet besef en julle moet weet dat ons lewe in 'n goddelose wêreld hier buitekant, nie net in Suid-Afrika nie, in die hele wêreld, waar ons dagliks met goddelose mense te doen kry. Nou wat is 'n goddelose mens? Dit is 'n mens wat deur hierdie word as vesting om sy vuil werk deur die persoon te doen. So al wat outomaties gebeur, Satan gebruik daai persoon om al sy vuil werk hier buite te doen, of dit nou vermoord is, verkrachting, of dit nou vir diefstal is, of dit vervloeking is. En verstaan jy, dit is wat Satan doen op die einde van die dag, en dis hoekom ons hulle goddelose mense noem. Baie mense noem hulle heidene, maar op die einde van die dag, julle moet altyd in julle agterkop hou, binne julle harte, dat ons God die Vader, Seun en Heilige Gees alles geskaap het, mens, dier, plant, die Seun alles daar in die land en alles daar op die hemel en alles daarbo, en dat ons God tot vir Satan en sy bose magte ook geskaap het. Dit was hulle keuse om nie onder God se gesag te buig nie, en in opstand en hoogmoed teenoor ons Vader kom, en die Vader het hulle uit die hemel uit gewerp, en hulle soos 'n bliksemstraal op hierdie aarde neergedaal, en ja, of neergewerp, en hulle is tussen ons, my liewe broer en suster, of julle dit nou wil glo of nie, en hulle gebruik die wêreld met al sy lekkernye om jou saam met hulle in die verderf in te trek. Nou ek wil vandag vir julle wil sê dat dit is tyd dat ons die wêreld begin sien vir wie hy is, dat ons begin die vyand sien vir wie hy is. Want weet jy wat, indirek staan al ons Christene hier buitekant, soos Moses en die Israeliete voor die see. En ons het nie meer 'n uitkoms hier buitekant nie. Daar's, weet jy wat, vleeslik is daar nie baie roetes wat ons kan volg nie. Maar julle weet wat, ons dien 'n almagtige, alomteenwoordige, allerheilige God, 'n almagtige God wat die onmoontlike moontlik maak. Ons dien die almagtige God wat geestelik en vleeslik 'n see kan ooptrek en vir ons 'n weg kan baan en die bo in 'n bonatuurlike wonderwerk in ons lewens doen, wat so groot is dat geen mens die eer daarvoor kan ontvang nie. Maar weet jy wat, al wat die Here van ons verwag is om te bekeer beteken jou sondes te erken, te bely en daarvan af te distansieer, en in getrouheid en gehoorsaamheid aan sy woord op te staan en die lig te laat skyn uit jou lewe uit. Dis wat die Here van ons verwag. Die Bybel sê ook, wat help het julle noem my Here, Here, maar julle gehoorsaam nie my woord nie. En weet julle, dis 'n groot probleem in ons Christen geloof,
Ons mense, ons praat van ons God, ons God, ons Vader, ons God. En ek wil vandag vir julle sê, hier's baie gode hier buitekant. Die Hindus, die Moslems en Boeddhisme, daar's 'n klomp gode hier buitekant. En dit is hoekom vandag wat baie sterk op my hart druk is dat ons mense, ons Christene sal verstaan dat Jesus Christus 'n groot prys vir ons betaal het. Hy is uit die dode uit opgestaan uit die dode uit. Hy is opgevaar na die hemel toe. Aan hom is alle mag op hemel en aarde gegee. En die woord sê ook, niemand sal in die hemel kom behalwe deur hom, deur Jesus Christus. Hy is die weg, die waarheid en die lewe. En dit is baie, baie belangrik dat ons dit sal noem, as ons Here, ons God, vereer en hom aanbid en dien, dat ons God en Koning, die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, dat ons hart en duidelik aan die wêreld hier buitekant sal openbaar en sal spreek watter God dien ons. Want hier is baie goed, as jy praat van God, van watter God praat jy? En dis hoekom ek vandag vir jou sê, weet jy wat, ons Koning Jesus Christus, hy is die weg, die waarheid en lewe, ons aanbid en dien hom as God die Vader, Seun en Heilige Gees, die drie enige God. En dit is baie, baie belangrik dat jy identifiseer voor ander mense wat jou nie ken nie, of die wat op jou pad kom, wie is jou God, wie is jou verlosser en saligmaker. Net om met die moslems, net 'n bietjie van hulle te praat, wil ek vandag vir julle sê, hulle erken Jesus Christus nie as die Seun van God nie. Hulle erken hom nie as die Seun van God nie, hulle erken hom ook nie as die Christus nie, om die waar sê, sien hulle hom as 'n gewone profeet. En dis hoekom, weet jy wat, as staan op vir Jesus, daai onderwerp, behandel, die Islam geloof, voel altyd welkom, gaan kyk daar, gaan lees, ja, dit is lang, partykeer is dit 4 of 5 bladsye, maar doen jouself 'n gunst en gaan lees dit. Weet julle wat, julle moet ten minste kan weet hoe die vyand aanval, en Satan kom soos 'n wolf in skaapklere, en ons mense is besig om kerk te speel hier buitekant, om te sit en slaap, en ons is verder besig om geld te jaag, ons besittings op te bou, met karre rond te jaag, en weet jy wat, ons is besig om totaal en al die vyand mis te kyk, hoe hy deur kanale manifesteer in hierdie land, in hierdie wêreld. En ek wil vandag vir julle sê, as julle begin rondom julle self kyk wat gaan by Jerusalem aan, kyk wat gaan in ons eie land, dan kyk al die optogte, betogings, kyk hoe brand en vernietig die goddeloos is, hoe tree Satan in deur mense en hy bring vernietiging, kyk hoe trek die lere op daar by Jerusalem, kyk hoe deemekaar is die wêreld, die volke hier buitekant. Dit is tyd dat jy jou lamp volmaak, dit is tyd dat jy jou lig laat skyn, en dit is tyd dat jy opstaan, jou kruis begin optel en dra vir die Here Jesus Christus, en dit wat hy deur jou wil doen, dat jy hom sal gaan opsoek. Erken jou sondes, bely jou sondes en distansieer van die sondes in jou lewe, sodat God jou kan suiwer deur die krag van die Heilige Gees en die bloed van Jesus jou kan verlos en skoon was, witter as sneeu, en dat jy God se stem kan hoor, en dat jy kan begin luister wat wil die Here deur jou doen. Op die oomblik, as jy nie God se stem kan hoor nie, hier's baie Christene, gaan vra enige ou hier buitekant, gaan na hemel toe, hy gaan hemel toe. Gaan vra enige persoon, wie aanbid jy nie, Jesus Christus, kan jy sy stem hoor? Nee. Weet jy wat, nee, jy moet 'n verhouding met daai God kan hê. Anders kan jy net sowel 'n klip dien hier buitekant, jy kan net sowel jou Bybel vat en 'n asblik gooi, want dit beteken niks vir jou nie. Want daai klip praat nie terug met jou nie. Verstaan, ja, die woord van waarheid praat met jou. Maar baie mense, weet jy wat, vir die Here om jou te gebruik, moet jy dan ten minste sy stem kan hoor. Ek het gisteraan praat ek met 'n persoon wat vir my sê, maar weet jy wat, selfs om Angus Baggin sê, hy het nog nooit die Here se stem gehoor soos ek en jy met mekaar praat nie, en ek stem 100% saam. Die Here het nog nooit met my ook gepraat of het, soos ek en jy nou met mekaar praat nie. Hy praat in jou hart, hy praat in jou gees, in jou gedagtes, dit waar die Here praat. Jy moet net leer om te kan onderskei, maar dit kan nie plaasvind as jy nie in suiwerheid en heiligheid voor die Here staan nie. En ek wil vandag vir julle sê, dat die moslim geloof wees, dat die islam geloof wees wat hy wil, dit is tyd dat ons Christene by hulle gaan leer, hoe lyk dit om 'n God te aanbid en dien. Want laat ek vir julle sê, maak nie saak, hulle dien 'n verkeerde God, 'n valse God, ons almal weet, dit valse gelowe. Maar op die einde van die dag, daai mense leer vir ons, wat veronderstel is om die skepper van hemel en aarde te aanbid en dien, hulle leer vir ons, hoe lyk dit om 'n God te dien. Meneer, mevrou, broer en suster, Vrydagmiddag 12:00 maak daai man deure toe. En tot 2:00 se kant kan jy maar met die wêreldse geld voor sy besigheid gaan staan. Hy gaan daai besigheid nie oopmaak nie. Weet jy waar gaan jy hom kry? Hy is besig om te bid. Alrite.
Daai man, kyk hoe word hulle, hoe trek hulle aan? Ja, vir ons is dit miskien partykeer belaglik. Maar weet jy wat, in hulle, dit is vir hulle netjies, dis hoe hulle aantrek met respek. Ek wil vandag vir jou sê, weet jy wat, ek stap partykeer in kerke in, wat mense met korbroeke en plakkies en goed daar rondloop, dit lyk of ons sirkus toe gaan. Maar met alle respect, die oordeel straffe vergelding kom my nie toe nie. Maar weet jy wat, as jy maandag daarom mag gaan vir 'n werksonderhoud, dan trek jy 'n pak klere aan, jy trek netjies en jy sit jou beste voetjie voor en weet jy wat, jy wil graag daai werk hê en 'n goeie, hoe kan ek sê, vertoning lewer as ek dit dan maar so kan sê of 'n gedagte skep by daai mense. Dit is wat jy graag wil doen. Maar weet jy wat, wat wys ons van ons kerke? Weet jy wat, ons gaan en ons gaan sirkus toe, weet jy wat, en dit gaan vir my oor, dis die huis van die Here, en dis hoekom ek altyd netjies sal aantrek, want ek gaan na my vader toe, en dit gaan ook oor die beeld wat jy uitstraal na buitenkant toe, die Bybel is hard en duidelik, ja, daar word hier regtig voorsiening gemaak van wat die klere wys jy moet aantrek, maar weet jy, dis toch 'n plek van heiligheid, dis 'n plek van gebed, dit is 'n plek van respek, en weet jy wat, dit gaan oor dit wat jy uitstraal as mens, en as jy dan maar vir die wêreld hier buite kan jou beste voetjie voorsien, dan weet ek nie hoekom die Here moet terugstaan nie. So ja, dus vir my gaan dit oor om netjies aan te trek, het nog niemand doodgemaak nie, en ons gaan natuurlik nie sirkus doen nie, maar dit is elkeen se gevoel, ek is nie daar om oordeel te spreek daaroor, dit is die Here se werk, en ek wil vandag vir julle sê dat dit wys het vir my met die impak wat hulle gode dien, en dit met die gewoonte wat ons mense kom, want ons mense is gemaklik, ons dien 'n liefdevolle God, 'n God vol genade, en weet jy wat, en dit beteken vir baie mense, dat hulle kan maak wat hulle wil, hulle stap in die kerke in, dat hulle gewete sis met 'n paar preke, en 'n bietjie nagmaal, en goed stap uit, en dan gaan val hy maar net weer terug in die wêreld van sonde. Weet julle wat, dit klink of ek sarkasties miskien is, maar glo my, ek werk hier buitenkant met nie een of twee mense, ek werk met baie mense hier buiten, en weet jy, ek kan op my een hand tel, hoeveel mense wat bevryding ontvang het, kan sterk staan vir die Here en het hulle self verloon en vir God hulle self as offer gegee volgens Romeine 12 vers 1 tot 5 en 'n 100% offer vir God gegee, want weet jy wat, mense val so vinnig terug in hierdie wêreld, omdat hulle dit so gewoond geraak het, en ek wil vandag vir jou sê, weet jy wat, nee, ons lewe nie meer in die Bybelse tyd van die ou dae nie, weet jy wat, ons lewe nou in moderne tyd, maar weet jy, die God wat ek dien, as jy dieselfde God as ek dien, is gister, vandag, môre altyd dieselfde. Alright, en as hy vir jou sê, heilig jou sabbatdag, as hy vir jou sê, mag jy rondslaap voor huwelikse seks, jy mag jy homoseksualiteit pleeg, jy mag jy steel nie, jy mag jy bedrog nie, dan mag jy vuil taal uit jou mond uitkom nie, jy mag jy haat nie, jy mag jy moord pleeg nie, al hy nitty gritty dinge, weet julle wat, nee, daai God is nog steeds dieselfde, ek werk dagliks daarmee, en weet jy, as die Here my op mense se pad stuur, en dit wat jy geleer, dit wat die Here my leer, is ek veronderstel om na jou toe te bring, nie vir geld nie, as jy vra vir hulp, en ek kom na jou toe, en ek voorsien jou van die woord van wysheid, wat God vir my gegee het, en jy besluit self, jy gee jouself as 'n heilige offer vir God, want jy die keuse gemaak, en jy verstaan waaroor het gaan, maar as jy dan maar oor 3, 4 maande, 5 maande later, wat ek hoor, jy sit binne restaurant op jou sabbatdag, en jy sit op sportstadion, weet jy wat, my liewe broer en sister, dan jy jou keuse gemaak, hoe jy die Here wil dien, en ek kan nie pa staan afvoer, ek is baie lief vir jou, en ek bly bid vir baie mense, wat ek in my lewe bedien het, maar ongelukkig kan ek nie jou kruis dra nie, my kruis dra klaar, en hy swaar genoeg, ek werk baie hard hier buiten, en ek het baie geestelike aanvalle, ek kan nie jou kruis vir jou dra nie. En as jy by die dam kom, jy weier om te slik en te drink en op God se vlak te beweeg, dan jy die keuse gemaak. Ek kan vandag vir julle een ding sê, as jy daar op daai punt kom waar Jesus Christus afkom, gaan jy nie jou beste voetjie voorsit nie, want die Here ken jou, elke dag bestaan jou lewe uit keuses uit. En ek kan vandag vir julle een ding sê, dat God se teenwoordigheid in ons lewe, ons moet die Here nou opsoek, voor het te laat is, want na die dood, gaan jy nie jou lewe reg maak, ek wil vandag vir julle eerlikwaar sê, ek wil vandag vir julle sê, dat hierdie geloof, hierdie islam geloof, hierdie moslim vir ons wys, hoe word te God gedien, met alle eer en respect, weet julle wat, hier gaat hulle in die maand Ramadan in, elke dag sal hy mense niks eet en drink, niks aan hierdie wêreld gelyk word nie, vanaand sal hulle eer vir jy, weet jy wat, hulle staan as familie saam, en hulle aanbid hulle God, en weet jy wat, baie van hulle is onkundig, hulle verstaan nie waar kom Mohammed en al hierdie dinge, hulle is ook maar geïndoktrineer, soos 'n godsdienstige ritueel van kleins af, is hulle ingebore in hierdie dinge, maar daai mense gaan dit nooit weet, as ek en jy nie ons werk doen nie,
En ek sê nie, gaan nou uit, klim in jou kar en nou ry na die eerste moslim en begin babbel oor Jesus Christus. Nee, dis nie wat ek sê nie. Wat ek sê is, kom jy in lyn op Godse woord, kom in suiwerheid, dat jy Godse stem kan hoor en dan kan jy bruikbaar en diensbaar vir Godse werk wees. En as jy Bybelstudie doen en die Here sê vir jou, weet jy wat, my kind, gaan na Mohammed toe, daar werk hy, en weet jy wat, spreek die woord, bring die evangelie, en weet jy wat, dat die Here jou uitstuur, sal hy die persoon ontvanklik maak, om die woord te ontvang, en hy sal natuurlijk die woorde in jou mond lê. My liewe broer, sister, ons is so onkundig, as dit by hierdie dinge kom, weet jy, ons dien die Here met so halwe hart, weet jy, ons mense is nie meer godsvreesend, ons dink, die Vader is ons chommie, en ek sê het met soveel respect, weet jy wat, kyk wat rondom julle aangaan, kyk hoe gaan het hier om ons, kyk hoe word mense vermoor en verkrag, en al die volke wat teen mekaar opstaan, kyk hoeveel haat is daar, kyk hier reg oor die wereld, kyk hoe lyk het daar rondom Jerusalem, weet jy, hoekom lyk dit so, want Jesus het geprofeteer ook in Matteus 24 en 25, en as Jesus het geprofeteer het, sal die Here sal nooit teen sy eie woorde in opstand kom, en julle moet, ons mense sal moet wakker skrik, ons sal moet begin ons lampe volmaak, en ons lig laat skyn, en distansieer van die sondes in ons lewe, en ons sal moet ophou compromise aan die woord. Ek werk met hordes mense wat die Bybel lees, en daar waar hulle iets lees wat hulle van hou, dan skeer hulle die bladsye uit, of hulle vat 'n pen, hulle krap het dood, en hulle skryf hulle eie Bybel. Ek sê vandag vir julle, as God die Vader, Seun en Heilige Gees vir julle belangrik is, as dit wat Jesus aan die kruis vir julle gedoen het belangrik is, as die hemel vir jou belangrik is, sy het die Bybel gehoorsaam, weet jy wat, het help jy word ingeslik deur hierdie wereld hier buiten, want dis wat Satan doen, hy maak jou lewe so gejaag, dat jy nie meer Bybel lees, dat jy nie meer bid nie, dat jy totaal en al net oog gefokus hê op geld maak, en mooi karre ry, en groot huise, en besighede uitbrei, en verder dink jy, jy is 'n meneer, en op jou nie dag gaan dit nie meer oor jouself, as jy jou geloof reg verstaan, jy het jouself verloon, onthou jy, dit gaan nie meer oor jou nie, die Jesus sê, as jy jouself nie kan verloon, nie kan jy hom nie volg nie. Wat beteken as jy jouself verloon? As jy nie meer na jouself luister, jy luister na die Heilige Gees. Dis belangrik. Ja, die Here, ons kan die roem van die lewe geniet, die Here toch vir ons die lewe gee, maar God moet dan alles eerst in jou lewe wees. Maar hoe kan hy jou stuur, as jy dan self eers sy stem kan hoor nie? Dit is net so goed, jy gaan oorlog toe sonder 'n geweer. En dis wat ek vandag vir julle wil sê, weet jy wat? Hierdie geloof, laat hy wees wat hy wil, hierdie Islam geloof. Hulle kom leer ons Christene, hoe dien jy God? Hulle kom leer ons Christen, hoe jy respect vir jou God. Hulle kom leer vir ons, hoe sal hulle enig iets opoffer. Weet jy wat, hulle gaan so ver, dat hulle tot selfmoord sal pleeg, vir hulle God. En weet jy wat, wat doen ons mense? Weet jy wat, ons verskeer mekaar, ons ruk mekaar, ons ruk ons geloof uit mekaar, ons vertrap ons God, ons vertrap ons geloof. Hoekom? Nee, ons God is 'n liefdevolle God. Hy is 'n genadige God, man. Moenie worry, Jesus het klaar vir ons sondes gesterf. Hy maak die plek daarbo vir ons reg vir wanneer ons kom. Weet jy wat, dis 'n storie en 'n leen in die put van die hel uit, my liewe broer en suster. Jesus het wel vir jou sondes gesterf. Sy genade daar is vir jou, dit is daar vir elkeen van ons. Maar die Bybel is hard en duidelik, in 1 Johannes 1 vers 9, dat God is getrou regverdig. Dit wat jy met jou mond bely, sal hy aanneem, en hy sal jou skoon was met die bloed van al jou ongeregtighede, jou skoon was van alle ongeregtighede, hoekom, want hy is 'n regverdige God. Verstaan my punt baie, baie mooi, jy moet kan tot bekering kom, jou sondes erken, bely en daarvan distansieer, nie in sondes bly lewe en dink, Jesus het klaar daarvoor betaal, want as ek so moet redeneer, weet jy wat, dan kan ek mos nou gauw vanmiddag gauw, 'n vrou gaan aan 'n vrou kry, terugkom huis toe vir die Here om verskoning vra. Dan môre vermoor ek iemand, dan kom ek terug en vra ek die Here weer om verskoning. Môre steel ek geld of ek kyk pornografie, dan vra ek die Here om verskoning. My liewe boetie en sussie, net op grond van dit wat ek jou nou verduidelik, gaan lees uit Hebreërs 10 vers 26 tot 31. Dan besluit jy self of jy die Here so wil dien. Ek sê vandag vir julle, wat help het? Julle noem my Here, Here. Maar jy gehoorsaam nie my woord nie. Sondebelydenis is deel van ons christelike stap in ons geloof, christelike geloof. Dit is deel van jou geestelike groei in die Here. Tigting, vermaning, teregwysing, dit is alles deel van jou christelike groei in die Here Jesus Christus. En ek sê vandag vir jou, God in die hemel hoor my. Jy moet
die Here se stem kan hoor. Nie soos ek en jy met mekaar praat nie. In gees, in jou hart moet jy vir God 'n vraag kan vra en jy moet kan 'n antwoord terug ontvang. Dis hoe Jesus sy opdragte ontvang het. Hy het gespreek wat hy van die Vader af ontvang het en deur die gees van God wat binne hom gebly het, het die gees van God die werk. God het homself verheerlik deur sy seun, deur die krag van die Heilige Gees wat binne sy seun was. En net so moet ons die Here verheerlik deur ons geloof en gehoorsaamheid in die woord. Dit is ongelooflik belangrik. So ek wil vandag vir julle sê, weet jy wat? Doen navorsing. Ek bedoel, hier spreek die vroue seën uit en wat sy nie agterkom nie, sy spreek 'n seën oor haar lippe uit. Ek glo nie sy besef wat sy gesê, maar sy het sopas vir Satan en sy bose magte 'n valse geloof het sy kom seën. En as sy 'n Christen is, sy verstaan dit nie want dit word nie vir haar geleer nie. En met alle respek, dit is tyd dat ons begin teruggaan na die Here toe. Alles val uit mekaar uit om ons en ons mense bid vir antwoorde en ons vra die Here tree in en ons speel kerkie buite. Maar as die Here die antwoorde gee, wil ons mense nie luister nie. Ons wil leer te mekaar verskeer en mekaar vervloek en sleg sê en beskinder hier buitekant. Alles wat Christelik is, uit mekaar uitruk. Ek kan vandag vir julle sê, dis die vrugte van die Heilige Gees nie. Die kenteken van enige disipel van God is liefde. Om vermaning te kan vat, ons moet altyd nederig, sagmoedig wees, bereid te wees soos Jesus Christus om voete te was. Die woord sê as jy eerste in die koninkryk wil staan, moet jy bereid wees om te dien. En ek sê vandag vir julle, dit is tyd dat ons hande vat, verenig met mekaar en maak nie saak wat 'n kerk dit is nie, dat ons almal wat koning Jesus Christus aanbid as verlosser en saligmaker, dat ons sal hande vat en vir die Here sal vertrou dat hy deur die gees van waarheid sal intree in ons land teen hierdie aanslagte van Satan hier buite en ook deur goddelose mense hier buite. En daar waar 'n halwe waarheid bedien word buitekant in ons kerke, dat ons sal verenig. Dit help nie ons elke liewe ou wat 'n ander siening het van die Bybel gaan maak 'n kerk oop. Hoe gaan dit dan lyk? En as almal individueel hier buitekant rondloop, weet jy wat, Satan gaan ons uitmekaar uitruk. Maar weet jy wat, 'n skaap wat afgedwaal het van die kudde is 'n ongelooflike groot target en 'n maklike prooi vir Satan en sy bose mag die buite. Ons moet kan hande vat, ons moet kan verenig. Hoe kan die oog die neus verwerp of die mond die voet? Ons is deel van die een liggaam van Christus. En hoe vinniger ons dit besef, dis 'n geestelike liggaam, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. Gaan lees weer eens Romeine 12 vers 1 tot 5. Gaan lees wat staan daar. Jy gee jouself as 'n offer vir God en die offer wat God van jou verwag is 'n 100% offer. Koort nou, hoe gee ek myself as 'n offer? Soek die Here geld van God, soek alles van jou. Jou huwelik, jou gesin, jou familie, jou gesondheid, jou besigheid, God soek alles van jou. Want as jy jouself verloon het, is hy eerste in alles. Hy is eerste in die laaste, die begin en die einde, die Alfa, die Omega, die Leeu van Juda. Hy is alles in jou lewe. En dis hoekom ek vandag vir jou wil sê, as God jou geseën met besigheid, gebruik die voordele van daai besigheid om in te saai en in te ploeg in God se koninkryk, investeer in sy besigheid. En dit wat ek vandag vir julle wil sê, weet jy wat? As jy jouself as 100% offer vir die Here gee, dan jy uitgesterf en jy raak deel van die een liggaam van Christus. Gaan lees Romeine 12 vers 1 tot 5. Jy word deel van 'n liggaam en wat sê die Bybel 1 Korintiërs 12 vers 26? As een dit lei almal saam. Vir my gaan dit oor 'n eenheid. Dit gaan oor dat ons verenig en hande vat. Almal wat koning Jesus Christus aanbid, wat die weg, die waarheid en die lewe is, wat graag hemel toe wil gaan. Ons is na dieselfde plek toe op pad. En as iemand 'n valse leerstelling hier buite kan, moet ons nie mekaar met klippe gooi, met vir hulle stokke gee om mekaar te slaan nie. Ons moet mekaar met wysheid kan bedien. Maar ons moet die Here ook vertrou dat dit volgens sy perfekte wil en tyd sal plaasvind en dat daai mense ontvanklik sal maak vir die ware evangelie van God. Want terwyl ons Christene mekaar beklei hier buite, word die boosheid van Satan, die goddeloosheid, die rigting wat Satan aanval, al hoe sterker, al hoe sterker, al hoe sterker. Dit is tyd dat ons terug beweeg. Dit is tyd dat ons terug beweeg. Ons kan nie in sones hier buitekant lewe en verwag ons gaan hemel toe nie. Gaan lees 1 Johannes 3 vers 5 tot 10. Hoekom het Jesus gekom en wat het hy hier kom doen? En as hy dit klaar gedoen het en jy lewe nog steeds in sonde, my liewe broer en suster, is die bewys van jou bekering vals en die gees wat in jou lewe nie opreg van God af nie. Bekeer, kom in lyn, kom terug op God se vlak en gee jou lewe vir die Here. Kom vat hande saam met my. Saam met elke Christen om ons. Kom ons bombardeer mekaar nie dood met preentjies en versietjies en video's nie. Kom ons vat hande en begin bid vir mekaar. Dis waar ons krag lê as Christene in hierdie land.
is by vas en by gebed. Jy gaan hierdie land nie verander nie, met al jou wat jy probeer meneer speel hier buiten. Hier is net een wat hierdie land gaan verander, en dis God die Vader, Seun en Heilige Gees, Jesus Christus. Dis hy wat hierdie land gaan verander. En al hoe jy deel raak van die beweging, is wanneer jy op jou voete sak en bid, binnen jou kamer, binnen jou bybelstudie, as jy kom hande vat saam met ons in die kerke, en begin bid, gaan op jou knie, maak jou oor toe, jy is rechtstreeks gekoppel met die grootste God in die hele wye wereld. Maar spreek hom aan, en laat mense weet wat die God jy dien. Hy is baie ander goede, help jy ons praat van God nie, van wat die God praat jy. Die woord sê, daar kom 'n tyd, sê die woord, dat elke valse God, wat nie hemel en aarde geskaap het, sal verdwyn onder die hemel uit. Jakobus 2:19 sê die woord, glo ons, daar is net een God, die bose magte glo dit ook, en wat doen hulle? Hulle sidder van angs. Ek vra vandag vir julle, dat ons sal terugbeweeg op Godse vlak, dat ons begin God dien, soos hierdie moslim, soos hierdie islam geloof, kyk die voorbeeld wat hulle stel, dit is hoe jy God dien, as ons kerk toe gaan, dat ons netjies sal aantrek, dat ons begin eerbied hê vir die Here, ons sones bely, in suiwerheid kom, en ons ligte laat skyn, en ons lampe volmaak hier buitenkant, want as jy dit nie gaan doen nie, jy gaan hierdie waarskuwing aflag, bespot, uitlag, of 'n grap daarvan gaan maak, sê ek vandag vir jou, ek was my hand in ons kultuur jou, dat jy hierdie voice note geluister, die tyd van speel is verby. Wil jy hemel toe gaan of wil jy hel toe gaan, want jy gaan God nie in die middel ontmoet nie, die kite gaan nie vlieg daar in die middel nie, God gaan jou uit sy mond uitspoeg, ek weet waarvan ek praat, ek bring nie hierdie woord, omdat ek in die lig gryp of in die gate gaan antwoorde soek nie, ek weet waarvan ek praat, die Here is lief vir ons allemaal, maar die Here het ons allemaal lief, die Here wil ons allemaal by hom hee in sy koninkryk, maar hy gaan nie achter jou aan, as jy hom nie wil dien nie, wil jy hom nie dien nie, en as jy hom wil halfpad dien, is dit jou saak, jy wil nie luister nie, soggens en saans stuur God profete na jou kant toe, bring die leerstellings na jou toe, en al wat jy moet doen, jy moet luister, en dit baie van ons christene wil nie luister nie, en dis hoekom ons moet besef en weet, ja ons deel een land saam met goddelose mense, hier is allerhande valse geloof, en ek wil allemaal uitnooi om my video's te gaan luister, Sodom en Gomorra, die nadele van demokrasie. Maar as jy die Bybel reg verstaan, sal jy in Matteus 13 gaan lees, dat die goeie saad tussen die onkruid groot word, en groei, en die dag wanneer Jesus die trompet blaas, Jesus kom afstuur sy engele uit, om al die uitverkorenes by mekaar te maak, en hulle vat die hemel toe, en die res, die kaf sal vir die koning onkruid sal by mekaar maak, en hulle sal in die hel ingegooi word, waar daar geween en geknerf van tanden sal wees, dit is wat die Here vir ons sê, dit is wat gebeur, die onkruid groei tussen die goeie saad, en ons moet die lig laat skyn, ons moet gehoorsaam wees aan die stem van God, ons moet ons lampe reg hou, en ons moet mense bietjie ietsie van ons God gaan leer, maar weet jy wat ons doen nie, ons werk nie, ons sit en kyk televisie, en verwag ander mense om die werk doen, en ver is ons bezig met ons eie goue troone en potte hier buitenkant, en ons kom nie by die werk uit hier buitenkant nie, en ek sê vandag vir julle, nee, dit is tyd dat ons hande vat, dat ons die Here aanbid en dien, dat ons sal terugkeer na ons God toe, sal begin luister wat hy vir ons sê, want daai Matteus 13 sê die Here wat gaan gebeur, die woord is verkondig, Jesus het gepraat, ons sal tussen goddelose mense bly, of jy nou in Suid-Afrika bly, en of jy in Amerika bly, waar jy ook al bly, goeie mense, jy kry goeie en slegte mense en wit mense, jy kry by swart mense, kry jy ook goeie mense, jy kry slegte mense, by bruin mense, kry jy ook goeie en slegte mense, maar ons is saam in een wasmachine, in een land gegooi, en dis wat Jesus geprofeteer, dat as hy trompet blaas, gaat hy sy engele uitstuur, na die verskillende windrichtings, toe noord, oos, suid, wes, en hy sal sy kinder by mekaar maak, ja, natuurlijk gaan daar een oordeel wees, ons allemaal gaan voor die rechtstoel staan, en oordeel en rekenskap geef van ons leven, maar weet jy wat, daai dag gaan jy nie vir my kan roep, en vir jou pa, en jou broer, jou politieke partij, of jou chommie, of jou icoon, wat jy aanbid hier buiten nie, daai dag staan jy alleen voor die Here, en ek wil vandag vir jy sê, kyk wat om jylle aangaan, moet nie verder uitstel nie, begin die Here opsoek, nader tot hom, en hy sal homself dier jou laat vind, soek alle eerst die koninkryk van God, en die rest sal van jou gegee word, hier is genoeg geestelike leiers in ons land, wat praat, wat preek, wat sê, kom terug na die Here toe, weet jylle wat, die belangrikste van alles van ons geloof, is onthou altyd in die skrif, die woord sê, Godse koninkryk, is nie een koninkryk van praat nie, dit is immer van krag, alright, die woord, ons moet eerder aan God gehoorsaam wees, as aan mense hier buiten, en ek wil vandag vir jy sê, dat die mense weet wat die God jy dien,
spreek hom aan by die naam, dat die mense weet wie jy aanbid te dien, en as jy kerk toe gaan, wees 'n goeie verteenwoordiger van jou, van die God wat jy dien, respek, kos niemand niks nie, maar ons gaan nie circus toe nie man, ons is op pad kerk toe, ons is besig om eer en lof te gee aan die grootste God wat hemel en aarde geskaap het, daar is 'n tyd en 'n plek vir alles my boeties en sissies, dit is tyd dat ons hande vat en terug beweeg na die Here. Ons hoef nie by ander gelowe te gaan leer om ons God te dien nie. Dit is eintlik 'n skande. Dit is eintlik 'n teleurstelling. Maar weet jy wat? Jesus Christus nog nie afgekom en elkeen van julle wat vandag na hierdie voice note luister, het 'n kans om terug te draai en te sê, weet jy wat? Ek gaan die Here bo alles in my lewe eer te staan, want ek het myself verloon, onthou jy? Die woord sê ook, as enig iets vir jou belangriker is as Jesus Christus, kan jy hom nie volg nie. Jou pa, jou ma, jou broer, jou suster, jou man, jou vrou, jou kinders, jou geld, jou rykdom, jou karretjie, jou huis, jou werk. As enig iets vir jou belangriker is, Jesus Christus, kan jy hom nie volg nie. So ja, meneer, mevrou, ek wil vandag vir jou vra, in watter stoel sit jy? Kom in lyn, gee jou hart vir die Here, soek sy aangesig op, soek sy stem op. Nader tot hom en wees reg, laat jou lampe vol is, laat jou lig skyn, nie net jy nie, maar jou man, jou vrou, jou kinders, jou familie, laat hulle die Here ken, laat ons begin opstaan vir ons geloof hier buitekant. Dankie vir almal se ondersteuning en liefde, dit word opreg waardeer, mag almal se dag geseën wees, vrede daar vir julle.